daarom vandag met my. So ek is so dankbaar vir tegnologie en vir klank. Ons het vandag 'n baie spesiale Sondag waarby ons net nou gaan uitkom. Maar daar's 'n hele paar goed wat gebeur in die week en die volgende week wat ek net onder julle aandag wil bring. Die eerste is dat ons nie vandag koffie of tee na die erediens het nie. Dit is ons kategese afsluiting vandag en hulle almal gaan na die tyd by Sunny Park swem en kuier. Maar ons het vandag nie tee en koffie nie. Maar volgende Sondag na ons kersangdiens wil ons julle uitnooi vir koffie en tee en vir wat lemoen na die erediens. So nie wat lemoen smeer nie, ek sien al klaar die kinders se oogies helder so op. Maar ek hoor die wind gaan so bietjie waai, so as jy te naby aan iemand staan, dan gaan jy as jy hap, gaan jy vir hulle sous gee aan die ander kant. So sal so bietjie tussen mekaar spasie insit vir die wat lemoen eet. Maar ons wil julle almal uitnooi na ons kersangdiens volgende Sondag 6:30 die aand en ook dan vir die tee en koffie en die wat lemoen na die tyd. En dan wil ons ook julle uitnooi na volgende Sondagoggend wat ons belydenisaflegging is. Nou, dis 'n spesiale geleentheid. Dalk is daar van julle wat so bevoorreg was om by van hierdie jong mense se doop te gewees het en dan ook die sirkel kan sien waar hulle dan nou bymekaar kom om dan ook hulle geloof te bely. Dan is ons jong volwasse braai ook volgende Vrydag aand, 7:00, as ek reg onthou. Hier is 'n klein saaltjie en dit is vir enige iemand wat voel hulle is nog jong volwassenes. So dit is studente, jong volwassenes, matrieks wat wil inskakel. Die idee is om lekker saam te kuier en uit dit uit die groep bietjie uit te brei en dit is nie net vir jong getroudes nie, asseblief, dit is vir enige van ons jong volwassenes. En dan het ons ook die 2 Desember, dis nie hierdie Vrydag wat kom nie, volgende Vrydag ons potjie kos hier by die gemeente. En dis 'n geleentheid wat julle nie wil mis nie. Dis 'n laaste kuiergeleentheid vir ons in die gemeente saam. So die idee is nie dat jy net jou potjie kos kry en huis toe gaan nie. Die idee is dat jy dit sommer hier kom eet en lekker saam kuier. En dan met die potjie kos se saam wees hierso ook, het ons minimark van 4:00 die middag af. Daar's pastye en beskuit en wors daar beskikbaar. En ons het ook wors maak wat hierdie week plaasvind. Woensdag en donderdag as ek reg is van 7:30 van die oggend. So as jy enigsins 'n tydjie oop het, kom val in en kom kuier saam en kom maak saam wors. As jy nie weet hoe nie, dan wys ons jou hoe. En as jy regtig gril vir vleis, dan kan jy die tee en die koffie maak en vir ons lekker bedien terwyl ons aan die werk is. En dan het ons ook nog bestanddele nodig vir ons pudding of mense wat sal pudding maak vir by die potjie kos. So jy kan daarso vir Amanda skakel. Dan moet ek Amanda, dis Amanda Kumana Kutsie. Ag, en Amanda Noordewee. Albei Amandas, skus. Dis nou waar ek nou die mekaar raak. Dis albei Amandas wat geskakel kan word. En dan het ons ook nie bederfbare produkte wat ons vir julle wil vra vir ons koskas, vir noodkospakkies wat uitgaan oor die vakansie. Ons voorraad is redelik laag op hierdie stadium. So julle is baie welkom om ook voor die 13de Desember vir ons koskaartjie te bring en dalk in die voorportaal ook neer te sit. En dan vra ons ook met die potjie kos, het ons hout nodig as enige van julle vir ons dalk 'n skenking kan gee vir hout. En dan ook as daar iemand is wat 'n lekker resep wegsteek met 'n potjie of twee, dan is julle ook welkom om te kom potjie maak. Julle kan vir Vafa in die stel kriel skakel rondom die potjie kos. En dan wil ons ook hoor of daar iemand is wat moontlik vir ons 'n boks vrieskas kan leen of een het wat net rond staan wat geskenk kan word. Ons boks vrieskas het in die week gegroet en ons het hom redelik nodig met die wors maak en ons eis by die versekering gaan so rukkie neem. So as daar iemand is wat vir ons daar kan help met dit, kan julle ook net die kerkkantoor skakel. En dan het ons gisterand iemand verloor in die gemeente, een van ons lidmate wat oorlede is, Winnie Nel. So ons dink ook aan haar familie in hierdie tyd. Ons sal net as ons die kers aansteek ook
vir haar familie 'n gebed doen, maar ek is bang dat ek vergeet van dit, omdat dit nou deurgekom het na my toe, so ek wou dit net ook vir julle noem. Soos wat julle kan hoor, is daar 'n klomp goed wat aan die gang is in die gemeente, en dit is so lekker, dat ons as gemeente kan besig wees en aan die gang wees. En daarom wil ons vanoggend ook kom stil maak en die Here se grootheid kom besing wanneer ons sê majesteit. Want ons kan met al hierdie goedjies van die Here besig wees en vergeet van God. So kom ons raak stil ook vanoggend met ons eerste lied Majesteit en ons kroon vir God met ons sang vanoggend as koning van al die konings. Kom ons staan en dan sing ons saam. Majesteit, glansryke heerlikheid, ons wil Jesus, die koning hulde bewys. Majesteit, hemelse heerlikheid, straf aan sy troon, waar ons voor ons wil ontbreng. Kom ons loof, kom ons besing die naam van Jesus. Kom ons loof, kom ons aanbid die Here ons God. Majesteit, Heilige Heerlijkheid, Hij heeft gestaan, ons heil verwerkt, Hij heeft doorwerkt. Majesteit, glansrijke Heerlijkheid, ons wil Jesus, die koning, hulde bewys. Majesteit, hemelse heerlikheid, straf aan sy troon, tot waar ons voor ons wil ontbreng. Kom ons loof, kom ons besing die naam van Jesus. Kom ons loof, kom ons aanbid die Here ons God. Majesteit, Heilige Heerlijkheid, Hij heeft gestaan, ons heil verwerkt, Hij heeft doorwerkt. Here Jesus Christus, dis tyd om fees te vier en dit het aangebreek. Kom ons wees tussen ons almal, terwyl ons die Hosanna sing en die groet. U is ons redder en U is ons verlosser. So wil ons U eer, nie omdat U wondertekens op aarde gedoen het nie, maar omdat U reg en geregtigheid laat triomfeer het. Ons lofprysing sal die vijande laat pleit, dink aan ons wanneer U in U ryk kom. Koning Herde, ons Messias, wees tussen ons, wees met ons in die naam van die Here. Gemeente, genade en vrede vir julle van Hom wat is en wat was en wat kom, en van die sewe geeste voor die troon en van Jesus Christus, die geloofwaardige getuie, die eerste wat uit die doodheid opgestaan het, die heerser oor al die konings van die aarde. Amen. Ons het mekaar gegroet vanoggend met die woord van die Here eerste, om Hom as koning te erken in ons midde.
En vanoggend kry ons kans om mekaar ook te groet. Ek wil sommer vra as daar kuiergaste is of nuwe intrekkers dat julle net so hand waai dat die mense wat naby julle sit weet hulle moet ekstra hallo sê vanoggend. So baie baie welkom in die erediens. Ek het van julle by die deur ook so gegroet. Maar kom ons draai na mekaar toe en ons sê vir mekaar goeiemôre en welkom in die erediens. Ons volgende lied wat ons gaan sing terwyl ons sit is aan Jesus Koning al die eer. Is daar iemand wat vanoggend vir ons ons kers wil aansteek, wat nog nie 'n beurt gehad het nie? Jo, vandag het ek baie vrywilligers. Wie dan nog nie, het jy al 'n beurt gehad? Sal jy gou vir my kom aansteek? Ek gaan vra dat ons sommer op die volgende skyfie ook gaan, as ons kan, asseblief, Annemarie. Dis 'n foto wat ek laas week moes ingesit het, toe ons vir ons beskermingsdienste gebid het, en toe vergeet het om hom af te getrek het. Annie, my regterkant is Virgil en aan die linkerkant is Jaco Heymans. Hulle is die twee kapelane wat in ons omgewing met ons polisiediens werk. So ons wil net vra dat julle ook vir hulle intree, ook veral in hierdie tyd beleef hulle 'n klomp goed wat hulle as polisiekapelane moet hanteer met hulle eie polisiemag mense. So bid ook vir hulle vir hierdie tyd vir krag en wysheid om te kan weet, en ook energie en die emosionele kapasiteit om alles te kan hanteer wat hulle moet. En dan bid ons ook vandag vir almal op ons lys en die wat ons nie van weet nie. En ons bid ook vandag vir ons jong mense wat al van hulle met die eksamen begin het en van hulle môre begin en van hulle eers al volgende week begin, of moet ons eerder vir die ouers bid? Eerder vir die ouers bid. Maar kom ons bid ook vir hulle in hierdie tyd. Ek gaan vra dat julle 'n oomblik stil word en 'n stil gebed doen en dan sal ek vir ons afsluit.
Here, baie dankie vir die voorreg wat ons het om vanoggend 'n kers te kan aansteek as simbool om ons te herinner dat U is die lig. Here, ek wil vra dat U ook in hierdie tyd vir ons jong mense waar hulle met eksamen begin, Here, dat U hulle sal versterk in hierdie tyd en dat hulle sal weet U is die koning. Here, ek wil vra dat U ook vir almal op ons lys en die mense van wie ons nie weet nie, sal omvou met die arms van troos ook vandag en van leiding, Here, ook van net 'n pad saamstap en herinnering dat U elke dag daar is. Amen. Ons gaan as 'n gebed ook nou sing, Koning van my hart, om ook te bevestig dat God die lig is in ons lewe. As jy nog nie iets agtergekom het uit die liedere wat ons so ver gesing het nie, dan sal ek nou maar die geheim weggee aan Annemarie, jy kan maar daai skyfie opsit. In ons kerkkalender, ons kerkjaarkalender, is hierdie Sondag die laaste Sondag in Koninkrykstyd. En hierdie Sondag staan bekend is, Christus is die Koning Sondag. En dit is wat ons ook dan vandag vier, en die liedere alles gegaan het oor God se koningskap. Nou as ons kyk na dit, dan kan ons sien dat koninkrykstyd is die langste tydperk in die kerkjaar wat ons fokus op God as die koning. En dan is daar 'n klein stukkie, 4 weke wat oorgaan na 'n 5de Sondag toe wat gaan oor Advent, wat die tyd is wat ons
wag vir Jesus om te kom, die weerkoms van Jesus. En dan is daar Epifanie, wat eintlik 'n baie klein stukkie is, dit is nou Advent en Kerstyd, en dan Epifanie is ook 'n klein stukkie, daai groen met die kruis, ag met die ster, en dit gaan oor Jesus se bediening op aarde. Dis wanneer ons dink aan Jesus se bediening op aarde, en dan die lydenstyd is daai persgedeelte, wanneer ons Paasondag het en die lydenstyd, en dan gaan ons weer na dit in Paastyd in, Hemelvaart, Pinkster, en dan weer die groot deel van Koninkrykstyd, wat gaan oor die disippels en God as koning en die koninkryk en die liefde en hoe ons dit op aarde uitleef. Maar vandag vier ons die laaste Sondag van hierdie tydperk in hierdie kalender. En dit is om te sê dat Jesus is die koning op aarde en in die hemel vir nou en vir altyd. Ons vier nie net vandag Koninkryk Sondag nie. Ons vier ook die doopbelofte wat ons ouers afgelê het en nagekom het deur hande te vat met die kerk en hulle kinders katekese toe te bring om te kan leer en deel te wees van die kerk, sodat hulle ook in 'n lewende verhouding met die Here kan staan en dat hulle ook kan weet dat dit is hier waar God ook die koning is. En hopelik leer dat as hulle sy hand vat en saam met hom die pad stap, dat hy ook die koning van hulle lewe kan wees. So vandag het ons ons kinders hier voor in die kerk en ons het vandag ook die kans om vir hulle 'n sertifikaat te oorhandig. Nou hierdie sertifikaat wat ons oorhandig, gaan nie daaroor dat ons vir hulle sê baie geluk, julle het 100% klas bywoning nie. Ons sê nie vir hulle baie geluk, julle was mooi teenoor mekaar of julle het mooi diens gelewer nie. Hierdie is nie 'n sertifikaat van beloning vandag nie. Hierdie is 'n sertifikaat van 'n klein ietsie vir ons kinders, om net te sê, ons sien julle raak. Julle is vir ons spesiaal en julle is vir ons belangrik. En net so belangrik soos wat die groot mense in die kerk is, is julle vir ons. En ons is lief vir julle. En daarom wil ons vandag aan julle hierdie sertifikate in die erediens oorhandig. En nie net daar by julle klassies nie. Want ons vier die doop in die hele gemeente. En ons vier ons belydenisaflegging voor die hele gemeente. En vandag wil ons as gemeente vir julle sê, ons is lief vir julle. So ek gaan die kinders stuk oproep en ek wil vra dat groot mense geduldig wees en saam met ons dit vier dat hulle vandag saam met ons is. Ek het net nou in die konsistorie gedeel, gaan sommer terwyl ek praat, dat die kleutertjies, almal wat nog in die kleuterskool is, julle kan so lank vorentoe kom hier na my toe. Al die maatjies wat nog in die kleuterskool is, wat daar by Tannie Ina daarbo was, julle kan so lank vorentoe kom. Gaan sommer redelik julle hierdie kant vir ons opkom, dat julle nie oor die drade val nie. Kom sommer hierdie kant op. Ek het vanoggend in die konsistorie gedeel, dat het so wonderlik is, dat ons in die gemeente so baie kinders hier, vir wie ons kan sê, dankie, en ons is lief vir julle. As ek so kyk tussen my predikantsvriendinne op Facebook, dan is daar party gemeentes wat 5 of 3, of 10 kinders het wat opstaan, as hulle so ietsie doen. So ons dank die Here vir die hoeveelheid kinders wat ons by ons in die gemeente het. Ek wens julle kan daai gesig sien wat daai chocolate gekry het. Ek wil by voorbaat jammer sê en verskoning vra as daar 'n spelfout is of 'n sertifikaat te min is, wil ons asseblief vir julle jammer sê. Ouers, asseblief gee dit vir ons teer. Mama, daai Boeta se sertifikaat moet ons het een te min gedruk, so ek het nou vir my ander maatjie sin te gee. Maar asseblief gee sy naam deur, dat ons sy nou ook reg maak.
Dan ons graad 1's, julle kan nie voorkom staan. Baie dankie, julle kan weer daar afstap. Ons graad 2's, ons graad 2's kan so lank gaga vorentoe kom. Kom gaga hierdie kant op. Graad 3's, julle kan agter hulle kom staan, want julle is bietjie langer as hulle, so julle kan hier agter hulle kom staan. So die graad 3's, julle kan ook so lank opkom. Graad 4. Oeh. Wacht. Ek en hy die graad 3's en 2's was nou saam hier. Dis ook om my naam nie hier was nie. Al die graad 3's kies, kom julle gauw terug nou. Kijk die in mekaar te maak. Graad 3's. Graad 5, julle kan slank nader staan.
Ek vier stap, jylle vir my, stap so met al ander kant achter. Pas op vir die touw daar, so stap van mooi oor die drink. Jylle kan vir my weer afbeweeg daar aan die ander kant. Het is graad 7 is. Dan die graad 9 is.
Ek voel so klein tussen hierdie groot manne. Hulle is lekker lank. Dan die laaste wil ek sommer gou vra dat die groepleiers ook gou vir ons vorentoe kom, die kategete. Want sonder hulle sou 'n mens nie hierdie jaar kon doen nie. En hulle is die mense wat julle ouers se hande gevat het om hierdie jaar vir hulle regtig te leer van God. So ons wil vir elkeen dankie sê, ook die wat nie vandag hier kan wees nie. Daar's 'n hele paar wat vandag ongelukkig nie hier kan wees nie. Hannes, jy is ook so deel van die groep. So asseblief kom staan saam hier voor. Wat 'n besonderse tyd is dit nie wat ons regtig kan vier. Dat ons ook in ons jong mense se lewens kan inbou rondom wie God is. Ek wil regtig vir julle uitnooi en vra as julle wil deel word van hierdie span van kategete. Daar's nog 'n plekkie by die graad 2, soos ek reg is, vir volgende jaar 'n plekkie by die hoërskool en nog aflos kategete dat ons vir die ouers wat hand opsteek wat sê hierso is ons wil help. Ook 'n ruimte gee dat as hulle 'n Sondag nie hier kan wees nie, dat hulle iemand betroubaar het wat vir hulle kan intree en saam met hulle kan wees. Ek het Vrydag aand, ek het hierdie week gesprekke gehad met die belydenisklas. En Vrydag aand nadat ons bietjie bymekaar was en as familie saam gesels het, toe staan daar twee van die dogters by my en sê my tannie, hier's ons. Ons wil graag deel wees en is so lekker. So as daar van ons jong mense is wat ook wil deel wees van matriek af op, asseblief kom meld julleself ook aan. Maar nou wil ek so 'n oomblikie stil staan by ons kinders wat ons so spesiaal in deel is, maar ek dink julle moet julle sjokolades vir my onder julle stoele neerse en julle sertifikate want ek hoor al hulle maak so. So hierdie is nou die een sweetie wat jy nie mag eet in die erediens nie want jy gaan so dors wees dat jy gaan wil uitspring. Nou wonder ek, wat se graad, ek wil 'n klas sê, wat se klas gaan vir my gou kom help? Wat se klas? Wie is julle klas daarso? Graad 5, ok, die graad 5 kom staan, julle gaan gou vir my hiervoor. Ken julle musical chairs? Ok, nou ons gaan musical crowns speel. So julle gaan in 'n ry staan, is hier regtig plek vir 'n sirkel nie. So staan vir my so lang ry. O, julle is almal langer as ek. Ek het raak weg hier agter julle. Staan sommer so daai kant toe want daai mense kla altyd, hulle kan niks sien wat ons doen nie. So staan sommer so 'n bietjie daai kant toe. Musical crowns werk so. In plaas daarvan dat jy rondhardloop en op 'n stoel moet gaan sit, gaan ons die kroon aanstuur terwyl die musiek speel. As die musiek stop, en hy kroon is op jou kop, dan moet jy sit. Kyk, maar jy moet hom vinnig aanstuur, maar hy moet eers op jou kop wees, en die volgende ou moet hom van jou kop afhaal. Verstaan julle? So as dit nou haar beurt was, en sy het hom opgesit, dan moet jy hom afhaal op jou kop sit, en jy moet hom op jou kop sit, en jy moet so vinnig as op jou kop, en jy moet so vinnig as moontlik doen,
dat hy nie op jou kop opeindig as die musiek stop nie. Is jy reg? Ons begin aan die kant en as hy op die punt kom, dan stuur jy hom weer terug na die ander kant toe. Is jy reg? OK. En hier gaan my musiek hier reg kry. So as die musiek stop, dan moet julle dan moet die een wat die kroon op het sit, nê? Wie se kop as hy nou laaste? Jy moet ongelukkig sit. Sit gou vir my smaak. Kyk, is jy reg? Ooh, jy is stadig van daai kant af. Okay, jy gaan as jy moet sit. Waar is hy? Ooh, daar is hy. Kyk, hier gaan ons. Sy, hier gaan ons. Sy, is julle reg? Kyk, die wat oor is, staan so 'n bietjie nader aan mekaar dat jy vinniger daai kroon kan aangee. Is julle reg? Hier gaan ons. Kyk, nog 4 oor. Sai, ons het 'n koning en 'n koningin, lyk dit vir my oor hier. So kom ons kyk gou. Ek gaan my rug draai. Sai, wie het oorgebly? Koningin. Sai. Julle klas mag elkeen 'n visser kry. Ek kry gou vir julle daarso baie dankie dat julle my gehelp het. Reg deur die geskiedenis is krone gewissel. Kort is daar 'n nuwe koning aangestel, 'n nuwe koningskap wat in bewind kom. En ons lees kort in die Bybel, as jy bietjie veral deur die konings werk, slegte koning, goeie koning, slegte koning, goeie koning, goeie, slegte koning. Elke keer wanneer hulle pad duister geraak het met die Here, dan het hulle in hulle koninkryk geval en geval. Maar vandag in ons erediens lees ons 'n stukkie wat al bietjie anderste is as wat ons sou dink oor konings. En ons gaan lees uit Johannes 18 vers 33 tot 37 as julle daar wil oopmaak. Saam met my, Johannes 18 vers 33 tot 37. Nou dit is Jesus, net voor Jesus se kruisiging met Pilatus. Pilatus het toe weer in sy ambtswoning ingegaan en Jesus geroep en vir hom gevra, "Is jy die koning van die Jode?" Jesus het hom toe geantwoord, Jesus het hom toe gevra, "Vra u dit uit u eie of het ander dit vir u van my gesê?" En dan sê Pilatus vir hom, "Ek is mos nie 'n Jood nie." Antwoord Pilatus, dit is jou volk en jou priesterhoofde wat jou aan my uitgelewer het. Wat het jy gedoen? My koninkryk is nie van hierdie wêreld nie, antwoord Jesus. As my koninkryk van hierdie wêreld was, sou my onderdane geveg het, sodat ek nie aan die Jode uitgelewer sou word nie. Maar nou is my koninkryk nie van hier nie. Dan is jy tog wel 'n koning, vra Pilatus. Dit is soos u sê, ek is 'n koning, antwoord Jesus. Ek moet oor die waarheid getuienis af lê. Hiervoor is ek gebore en hiervoor het ek na die wêreld toe gekom. Elkeen wat aan die waarheid behoort, luister.
na wat ek sê. Dit is eintlik al 'n bietjie 'n vreemde teks as ons nou by Koninkryk Sondag stil staan. Maar eintlik so 'n ongelooflike teks om stuk vir stuk te kon deurlees en te kyk. Ek het eintlik amper elke keer so vinnig oor dit gelees en besef Jesus was voor Pilatus gewees en hy's gedaag daarso en Pilatus het sy hande in onskuld gewas en gesê ek het niks met hierdie man se dood uit te waai nie. En dan gaan ons aan met die kruisiging. Nooit het ek regtig hierdie gedeelte by stil gestaan en besef wat dit eintlik sê en waar Jesus kom sê, maar ek is 'n koning, maar 'n anderste koning. Jesus skryf met rooi ink eintlik, hy is koning, in die waarheid. Nou, ek wil gou by julle hoor, in watse kleur ink skryf julle by die skool, die van julle wat al julle penlisensies het? Watse kleur? In blou ink. Ok. En in watse kleur merk die juffrou gewoonlik? Rooi. So dis nie altyd so lekker om daai rooi merke daar te sien nie, nê? Maar as die rooi daar staan, dan is dit nogal die waarheid, nê? As jy vir jou spelwoord regmaak daar in die rooi, of sy merke kruisie verkeerd. Juffrou, ons mag ook foute maak. Maar daai rooi is nogal die waarheid wat daar staan. Op 'n stadium was daar 'n jong Joodse ingenieur wat in die Sowjetunie nog gewerk het en gebly het en hy word toe verplaas na 'n gedeelte toe wat daar regtig streng reëls en wette is en sy ouers is toe baie bekommerd oor hoe gaan hulle weet hy's okay? Want hy sal niks in sy briewe kan terugstuur vir hulle om te sê as iets fout is nie. Want hulle briewe word gesensor en afgevat en hulle kan in die moeilikheid kom as hulle sleg praat van hulle eienaars en van die mense vir wie hulle werk. Toe sê die seun, maar wag, ek het 'n slim plan. Ek gaan my hele brief in swart skryf. Maar as daar ergens iets is wat ek wil hê julle moet weet waaroor julle bekommerd moet wees, dan sal ek dit in rooi skryf en dan kan julle weet, alles wat ek in rooi skryf is die waarheid, maar alles wat ek in swart skryf is nie die waarheid nie. En toe gebeur dit dat die eerste brief by die ouers aankom en die hele brief is in swart geskryf en hy sê, ek kan nie vir julle vertel hoe gelukkig ek is nie, dis 'n werkersparadys, ek word se koning hier behandel, ek kry elke dag vers vleis, en ek het bly in die beste huis wat ek kan. Daarso is flieks en goed wat ek verniet kan kyk. Dis 'n wonderlike plek om in te werk. Daar is net een ding wat 'n mens nie hier kan kry nie. En dit is rooi ink. So kon hy vir sy ouers sê, maar Jesus skryf in rooi ink. Hy is die koning. Hy skryf die waarheid oor ons elkeen se lewe as hy sê dat hy het vir ons aan die kruis gesterf. En Johannes het een doel voor oë wanneer hy hierdie gedeelte skryf. En dit is eintlik om te getuig van Jesus wat sy lewe en sy werk was om die waarheid te praat. Wie van julle het al die fliek Liar Liar gesien? 'N Paar hande, dis 'n baie ou fliek. Maar dit gaan oor 'n ou wat 'n prokureur is en hy kon verskriklik goed jok. En so het hy al die sake gewen. En toe sy seentjie eendag met sy verjaarsdag gebid te gevra dat sy pappa het 'n wens gemaak en hy sê hy wens sy pappa kan net die waarheid vertel. Want sy pappa het vir die hoeveelste keer gesê hy gaan by sy verjaarsdag wees en toe is hy nie. En toe daai pappa net die waarheid mag praat, toe verloor hy die een. Hy kom in groot moeilikheid want nou is hy 'n prokureur wat altyd gejok het en gewen het as hy gejok het. Op die ouende te vertel hy net die waarheid en wen hy 'n groot saak en te besef hy dat sy familie is belangriker vir hom. So Jesus kom en hy sê, ek kan net die waarheid kom vertel. Ek kan nie jok nie. En dan kom hy en hy vertel 'n klomp goeders. Nou as ons kyk na die agtergrond bietjie van hierdie, dan gaan dit daaroor dat Pontius Pilatus eintlik vir Jesus kom vra en hy vra vir hom heel eerste, sy belangrikste vraag, is jy die koning van die Jode? Nou as mens verstaan wat daar gebeur het, is dat Pilatus wil seker maak
is Jesus besig om mense bymekaar te maak wat die Romeinse ryk gaan oorneem en gaan veg en hulle koningskap, hierdie kroon wat so aangegee is. Wil Jesus kom om die kroon van die Romeine af te kom wegvat? Wil hy die koning wees nou van almal? En dan antwoord Jesus hom nie met 'n antwoord nie, hy antwoord hom met 'n vraag. En hy vra vir hom, vra u dit omdat u dit uit die eie uit wil weet? Of vra u dit omdat ander dit van my sê? Want 10-1 was daar al stories wat rondgeloop het van Jesus. Want wat wou die mense gehad het? Die mense, die Jode, wou graag gehad het dat Jesus moet hulle kom verlos van die Romeinse ryk af. Hulle het geglo Jesus kom om hulle koning te wees op aarde. So hulle het hierdie stories al vertel en hierdie stories moes al by Pilatus se ore uitgekom het. En Pilatus wonder nou, hoe moet hy optree met Jesus voor hom? Moet hy hierdie nou stuit en stop, dat Jesus nie die Romeinse ryk kan oorneem as koning nie? Of moet hy hierdie man laat gaan? Is hierdie man 'n bedreiging vir hulle? En dan kom Pilatus en dan sê hy, hy antwoord het amper half kwaad, en dan sê hy, ek is mos nie 'n Jood nie. En sê hy weet nie eintlik van hierdie goed wat hy gehoor het, van die een wat gaan kom en wat die koning gaan wees en wat die Jode gaan kom verlos nie. Hy sê reguit vir Jesus, ek ken nie hierdie stuk geskiedenis van julle uit die Bybel uit, of uit jou geskiedenis uit nie, en ek weet nie of dit wat die mense sê waar is nie. En dan kom Jesus en hy antwoord hom weer, en hy sê, my koninkryk is nie van hierdie aarde nie. Maar Paulus probeer op uitfigur, hoekom is hy oorgelewer aan hulle? Hoekom moet Pilatus besluit oor Jesus? Want hy is nie 'n direkte bedreiging vir die Romeinse ryk nie, en hy ken niks van die geskiedenis van Jesus nie, so hy kan nie sê, is Jesus 'n koning of nie. En dan kom hy, en hy sê eintlik, maar militêr kan ek nie sien dat jy 'n koning is nie, kan nie sien dat jy vir ons 'n probleem is nie, maar hy antwoord hom tog en hy sê, maar ek hoor jy maak tog aanspraak op 'n koningskap, want hy sê in vers 37, dan is jy tog wel die koning, vra Pilatus. En dan sê Jesus, ek is 'n koning, ek moet die waarheid aflê en ek moet getuig daarvan. En dan vertel hy van die anderste koning wat hy is. Hy is 'n koning wat hom met mense identifiseer, wat saam met mense geleef het op aarde. Dit is die tyd wat ons nou vier, waar ons ingaan met Jesus se geboorte, dat Jesus gebore is, om daai anderste koning te wees. Hy het gekom om vir ons te kom wys wat dit is om die koning te wees en hoe ons moet regeer. Partykeer soek ons hierdie koning van ons, Jesus, op die verkeerde plekke. Ons kom soek hom in die kerk, ons kom soek hom by die dominee, ons kom soek hom by ons ma en pa. Maar Jesus is 'n anderste koning. Ons as mense kan verkeerd doen op aarde en ons kan faal en ons kan regtig nie sê dat ons is mense wat amper sê moenie my volg nie. Volg vir Jesus. Maar tog is ons as mense op aarde God se verteenwoordiging. Is ons God se koninkryk wat ander mense in ons sien. En kom staan mense by ons stil en vra vir ons, wie is God? Amper half soos wat Pilatus wou gevra het, is jy regtig 'n koning? Is jy regtig die koning van die Jode? Miskien het baie mense dit al vir jou gevra, of een of twee wat vir jou vra, maar is God regtig? Is hy regtig in beheer van jou lewe? Hoe tree iemand op wat 'n kind is van 'n koning of 'n koningin
Hoe tree jy op? Wie kan vir my sê, as jy 'n prinses of 'n prins is, hoe tree jy op? Ons het nou baie van dit die laaste ruk in die nuus gesien ook met die koningskap wat geruil het van koningin Elizabeth na koning Charles die. Ja, hoe tree mens op? Jy buig, jy het 'n ander manier as jy buig voor die koning. Ja. Jy is netjies daar. Ja, jy is netjies as jy 'n prins of 'n prinses is. Ek sien nou 'n royal wife hierso. Dis nie sommer van hallo. Jy het reëls en regulasies, jy moet mooi waai, nê? 'n Plei doen. Ja, as jy mooi netjies, dit gaan alles daaroor om netjies te wees, nê? Ja. Jy moet vriendelik wees. Dink julle dit gaan werk as 'n prins of 'n prinses tussen 'n skare mense inloop en hulle begin die mense slaan of skop of sê jy's lelik en ek hou nie van jou nie. Nee, dit is mos nie 'n prins of prinses optree nie, nê? Respek vir almal om jou lê. Nie net mense wat hoor as jy aangestel is nie, maar vir die mense onder jou ook. En eerlik wees. So as 'n klomp goed wat gevra word van 'n prins of 'n prinses, dit is die sleg daarvan. Maar ons praat nou, sy sê baie konings of koninginge glo nie in Jesus nie. En dit is waar. En daarom sê ons kyk nou na God wat ons koning is. So as God ons pa is, en hy is die pa en die koning van die hele heelal, van my en van jou, is jy 'n prins of 'n prinses? Die groot mense ook hoor. Julle is ook 'n prins of 'n prinses. En hoe tree jy op? Sien mense God se koninkryk in jou kom deur die manier hoe jy ander hanteer. Die een ding wat ons moet weet, en dit was uit Jesus se getuienis hier ook. Hy sê as ek 'n koning was op aarde, dan sou my mense al ingekom het en hulle sou my kom red het hierso, dan sou ek nie hier eintlik magteloos gestaan het voor Pilatus nie. So hy tree anderster op as wat verwag word van hom as koning. En dis die een ding wat God vir ons as mense vra. Hy vra vir ons, en dit is nou die Engels, we have to be odd in this world. Ons moet anderster wees, en anderster klink net vir my nie so goed soos om te sê odd. Nee, ons moet eintlik al snaaks wees, vreemd wees, anderster optree as die wêreld. Want dit is wat God van ons vra. Ons moet vir ander mense lief wees, jou vyande lief hê, 70 maal 7 vergewe. Mense help, mense raak sien, vir mense omgee. Want weet julle wat? Daar's een ding wat 'n disipel altyd moet wees van God. En dit word gevra van ons as prinses en prinsesse. Ons moet mal wees. Mal. Nie mal nie. Ons moet mal wees om te sê, ons moet mense altyd lief hê. Die m-a-l staan vir ons moet mense altyd lief hê. En dit is wat God ons koning van ons vra. Ons koning wat anderster is as enige ander koning. Hy vra vir ons om mal te wees. Wat beteken mal? Wie kan onthou? Mense altyd lief hê. Gaan julle dit onthou? Hy vra vir ons om mal te wees. Ons lees in Matteus 5 vers 3 die saligsprekinge. Geseend is die wat weet hoe afhanklik hulle van God is, want aan hulle behoort die koninkryk van die hemel. Gaan dit weer lees. Geseend is die wat weet hoe afhanklik hulle van God is, want aan hulle behoort die koninkryk van die hemel. Kom ons sluit ons oë. Here, baie dankie dat ons kan weet vandag op hierdie Sondag wat ons Christus is die koning vier. Dat ons kan stilstaan by 'n teksgedeelte wat ons ook herinner dat
Christus op 'n ander manier koning was en dat dit van ons vra om as mense op 'n ander manier te leef tussen ander sodat hulle ook kan deel hê aan u koninkryk. Here, baie dankie dat ons as prinses en prinsesse kan leef hier op aarde en dat ons hier reeds u koninkryk vir ander mense ook kan laat kom. Ons sê vir u baie dankie daarvoor. Amen. Ons gaan nou ons dankoffers opneem met 'n lied, In die hemel is die Heer. Ek dink julle ken hom. As julle wil, kan julle saam sing. Ouers, julle moet vir die kinders meer sjokolade gee, hoor, want die groot opgewondenheid gaan nou hier voor dat hulle vir mekaar wys wie wat se sjokolade gekry het. So julle moet vir hulle meer sjokolade gee, hoor. Julle baie dankie vir die geleentheid wat ons gehad het om vanoggend op ons kinders op so 'n manier te vier in die erediens. Ek wil vra dat die ouers net vir 'n oomblik asseblief sal agterbly dat ons gou vir julle die reëlings net finaal deurgee vir die kuier by Sunny Park en hoe die kinders moet ingaan en dat hulle weet dat hulle regtig kaartjies en die goedjies het om te kan ingaan. So die ouers en die kinders, julle net asseblief vir ons gou agterbly na die erediens. En dan wil ek vra dat ons sommer net ons oë sluit voor ons laaste lied om vir Here te dank vir ons dankoffers. Kom ons sluit hierdie oë. Here, baie dankie dat ons met ons dankoffers ook op 'n manier kan sê U is koning. En dat ons ook bevoorreg is om as rentmeesters aangestel te wees oor al die rykdom en al die besittings wat U sinne is op aarde, sodat ons dit kan deel met ander. Amen. Ek wil vra dat julle staan en dan sing ons saam die oorwinningslied en dan gaan ek die seën uitspreek. Thank you.
Mag julle hierdie week waar julle ook al gaan beleef dat God koning is in julle lewe en dat hy 'n anderste koning is. Seën julle in die naam van die Vader en die Seun en die Heilige Gees wat saam met julle die pad stap as koning oor alles. Amen. Laat dit so wees, Here, amen. Laat dit so wees, Here, amen. Heer, laat ons leef soos U leer, Here, amen. Laat dit so wees, Here, amen.